Ons baie geleer het van God en ons verhouding met God en gebed en wat dit alles beteken. First, God invited us and said, come to me. I stand with open arms and I simply just invite you to come and be with me. And then we learned that prayer is also to see, to look to God and to see God in everything that God is and to see God first, to focus on the kingdom of God first, and everything else will fall into place. And then we learned what it means to wait on the Lord, to ask and to wait, to not be in such a hurry, but to be patient also with how God speaks to us and when God answers us and in which manner and why and all the reasons behind it. And then we learned about longing for God, aching for God, coming to God as empty as we are and allowing God to fill us with His Spirit, to fill us with life, to fill us with refreshing life and everything that goes with it. Because if we forget how empty we are without God, we cannot have God fill us because there's nothing to fill. We don't realize that we must create that space also always in longing for God to fill us anew. So tonight we're going to talk about staying in God. Bly in my, sê die Here Jesus Christus. Nou dat julle gekom het, nou dat julle kyk na my, nou dat julle by my is en wag op my en verlang na my, bly nou in my. Nog 'n uitdaging in die tye waarin ons is, ons bly nie noodwendig nie. Ons bly nie noodwendig waar ons is nie, ons bly nie noodwendig in die verhoudinge waarin ons is nie, ons bly nie noodwendig in die projekte wat ons aanpak nie, ons bly nie noodwendig in die nuwe dinge wat ons begin nie, ons bly nie noodwendig genoeg of lank genoeg om die verskil te maak of te ervaar wat God vir ons beplan het. Ek het nou die dag 'n hele toespraak daaroor gekry, 'n toespraak wat ek glad nie wou hê nie, en dit was nou van my tannie. En dis een van die toesprake, hulle doen dit, my tannie en my ma, hulle gee vir jou die toesprake in 'n motor terwyl jy bestuur, so jy kan nie ontsnap nie. Dis die ergste ding, so ek bestuur, en as nêrens wat ek kan stop en net uitklim nie, maar die gesprek het natuurlik gegaan oor my gewig. En my tannie sê, Janine, dis 'n nuwe jaar. Ek sê dit is dan. Sy sê jy sal iets ernstig en drasties moet doen. Ek sê ek besef dit. Sy sê maar besef jy dit regtig, maar jy besef dit dan nou elke jaar. En sy sê maar weet jy wat? Jy het nog nooit regtig deursettings vermoë gehad wanneer dit kom by dit. Jy nou begin daai toespraak. Dan dink ek, kan ek nie die kar net stop nie, maar ons moet nou in Nystad kom. En ek sê van ja nee, dit is so dan nie. En sy hou aan, en sy sê jy begin 'n ding en dan los jy dit. Dis asof wat die dryfkrag is, jy raak net moeg. Ek sê ja nee, ek verstaan, ek hoor alles wat sy sê. Ek sal dit aan werk. Ja, maar regtig nou, ek bedoel, jy moet bly in dit en jy moet deurdruk. En jy moet seker maar nou nee sê van die Jorita se melktert, as ek nou nie daai gesê nie. Maar so gaan sy aan oor deursettingsvermoë, dryfkrag. Bly in dit wat jy begin en is absoluut so. Ons leef eintlik in 'n samelewing wat nie hou van bly nie. Ons hou ook nie van bly in 'n plek in ons land, in ons kerk, in 'n verhouding soos ek gesê het. Dit raak moeilik en daar's so baie opsies om te gaan. Daar's opsies om te skuif na groener weivelde. Dit is nie altyd 'n slegte ding nie, maar omdat ons daardie opsies het, is dit maklik om aan te beweeg. Omdat ons soveel opsies het, is dit maklik om te kyk na die volgende ding, na die volgende opsie. Wanneer dit kom by wat ek eet, daar's so baie opsies vir lekkerder kos as die regte kos, dat ek aanbeweeg na daai lekkers en daai chips en al daai dinge wat 'n mens van moet wegbly. Dit is makliker. So ons beweeg maar aan na die volgende. Jesus sê, dit is uiters noodsaaklik dat julle in my bly. Want as julle in my bly nie, gaan julle nooit die vrug van die lewe geniet nie. As julle nie in my bly nie, gaan julle nooit die kwaliteit geniet wat ek wil
as fantastic a quality as it should be. I mean, I created you to live a life in abundance. I created you to live a life of the highest standard. I created you to live a life so remarkable and spectacular that others can get to know me through you. I created you so that you won't have a mediocre life, but that you will make a difference everywhere you go, and that people will look at you and see my light shine from within. I did not create you just to be. I created you to live a life, a type of life that people cry about when you pass on. The type of life that people miss when you're not there. The type of life that people talk about and testify about and say, that's the life that I got to know Christ from. That's why I created you. So sê die Here, ek is die wingerdstok, jy is die loot, en daardie loot moet groei, en daardie loot moet uitbrei, en daardie loot moet later vrug dra, maar dit neem ons nou tyd. Ons ken plante, ons ken die natuur, dit neem tyd vir 'n blommetjie om te blom. Dit neem tyd vir 'n vrug om gereed te wees om gepluk te word. Dit neem tyd vir gras om vars genoeg te wees en sappig genoeg vir die skapies om behoorlik te wei. Dit neem tyd om daai groeiproses deur te gaan, en daarom het die Here vir ons nou die dag gesê, wag op my, verlang na my. Weet, dit is net ek wat jou kan laat groei. Dit is net ek wat jou kan laat ontwikkel. Dit is net ek. Want jy's in my, van die begin af. Bly jy nou in my. It is so that, and I've seen it so many times, that when things take too long or we become impatient, we want to stop waiting. We want to move on, but it's just when we're about to move on, about to give up, that the Lord is planning a breakthrough for us. If only we stayed, we would have seen that breakthrough. If only we waited, if only we stayed in the Lord and kept calling His name and kept trusting Him, we would have seen that breakthrough. And not in ways that we expect, not in ways that we plan, but in absolute heavenly ways. If only we stayed in the Lord. Die woord bly is dieselfde wat gebruik word ook vir woorde soos woning. Ons sê baie keer, ek bly hier in Sarepta. Ek bly, met ander woorde, ek vind my tuiste in Sarepta. Wanneer ek sê ek bly in Sarepta, sê ek vind my tuiste daar. So sê die Here, vind jou tuiste by my. Ek is jou tuiste. Ek is jou tuiskoms. Ek is jou veilige ruimte. Ek is daardie een by wie jy kan wees. Ek is die een wat jou aanvaar net soos jy is, met al die kranke en skete en al die dinge en al die nikke en al die bye en al die hartseer en al die vreugde. Dit alles in een. Ek is jou tuiste. Sonder my gaan jy die hele tyd swerf. Sonder my, ek praat van geestelik swerf. Jy ken daai gevoel, daar's net iets missing, daar's iets nie reg nie, daar's iets wat my jaag en daar's iets wat my pla. Ek voel rusteloos en ek voel nie lekker in my siel nie, want sonder Jesus gaan ons konstant dit voel. Onvergenoegd. Net die gevoel van is net nie waar ek wil wees en ek weet nie wat dit is nie. I cannot pinpoint it, but I don't quite feel at home in my skin. I don't quite feel at home in my life. I don't know where I'm going, where I'm drifting off to. Because Jesus is our home. He is the one who creates that feeling of satisfaction, that feeling of here I am alive, that feeling of I'm ticking and it's quite exciting and I'm feeling great in my skin, I'm feeling great just to be, because the Lord allows me to just be. Die Here sê, as jy in my bly, dan gaan jy vrug dra. Jy gaan vrug dra.
Jy gaan die tipe boom wees op die ou end waar mense wat moeg is langs die pad kom en 'n vrug kom pluk en die nuwe lewe in jou ontdek, deur God wat jou gebruik as 'n instrument van daardie nuwe lewe. We are not placed on this earth for ourselves. We are not placed on this earth to satisfy our own needs. We are placed on this earth to make a difference in the lives of others so that others may get to know God and glorify Him with us. That is why we are here. To glorify God in everything we are and everything we do, even in the darkest of times, to be able to hold on to that light and to allow others to see that light. So Jesus says, if you stay in me, I promise you will glorify me in such a way that others will be able to feed on my word, feed on my life, feed on everything that I give to you in my grace. And people will be astonished. People will be awed. People will never ever forget what they learned from you regarding the living God. What is this fruit that Jesus talks about? Hy sê eenvoudig, die vrug is liefde. Liefde. Liefde wat ons maklik sê, ek is lief vir jou. Liefde wat maklik soms oor ons lippe kom. Liefde wat ons soms weier ook om te sê, want ons wil dit nie te ligtelik opneem nie. Maar Jesus sê, alles wat hierdie vrug van my behels, is liefde. Liefde vir God, liefde vir mekaar, liefde vir jouself, liefde vir hierdie skepping waarvan jy deel is. Liefde, leef uit liefde en jy kan nie verkeerd gaan nie. Leef uit my liefde, sê Jesus, en jy kan nie verkeerd gaan nie. En my liefde, sê hy, is die tipe liefde wat nie ophou nie. Die tipe liefde wat sal sterf vir ander. Die tipe liefde wat sê, ek sal jou plek neem wanneer jy seer kry. Die tipe liefde wat sê, ek sal namens jou veg as jy nie self kan veg nie. Die tipe liefde wat 'n stem gee aan die stemlose. Die tipe liefde wat intree waar ander nie kan nie. Die tipe liefde wat krag gee waar ander swak is. Die tipe liefde wat eenvoudig sê, as jy seer het ek ook seer. As jy vreugde het ek ook vreugde. Ons is saam in hierdie lewe wat God het ons op mekaar se pad gesit vir 'n doel. Liefde is hoe mense uiteindelik weet wie Jesus is. Jy sal altyd hoor, as daar kritiek teen die kerk is, op verskeie vlakke, dan sê mense gewoonlik, dit is 'n liefdelose kerk, of dit is 'n liefdelose aksie. When we come to the sexuality talk in church, and we struggle with that concept, and we struggle with different sexual orientations, then people always criticize the church from the outside, saying, you have no love. You do not really love one another because you exclude. That becomes the critique always against the church. If we talk about poverty in church and we don't reach out enough, we don't help enough, people on the outside will always say, that is a church that does not care. That is a church that does not reach out. It is a church that does not love. It all boils down to love. What is love? Love is when we look at one another and say, you are as much an image bearer of God as I am, and I recognize that in you. I see the beauty of God in you. I worship together with you this God that created us both and that added us together in life, in friendship, in union with one another. Love is to say, I will never give up on you regardless, never mind, never, whatever happens in this life. When you go astray, I will be there. I will fight for you. I will fight for what is right concerning you.
There's nothing to do with me. I can go to bed at night and not even worry about you. But because I love like Christ loves, I care. I'm here. I'm yours as much as you are mine. Die Here sê, wanneer ons saam bid, dan moet ons na mekaar kyk. Met God se oë. Na mekaar kyk met soveel liefde, dat mense dit in ons sien oorborrel. Ek het een keer hierdie oefening probeer in die kerk. Ek weet is nie snaaks nie, maar dit is toch maar snaaks. Ek lag gewoon, ek het 'n baie donker sin vir humor gehad op skool, en ek was altyd uitgeskop uit die klas uit daaroor. Altyd in die gang gestaan, en vra die hoof, wat het jy nou weer gedoen? Dan sê ek het 'n gedig geskryf waar iemand doodgaan en toe lag ek daaroor. So dit is maar my sin vir humor, so verskoon my. Maar in een diens sê ek toe nou vir mense, ons gaan 'n oefening doen. Ons gaan nou oefen om die Here in mekaar te sien. En so, ek het nie vir dit onthou nie, dit was 'n hele klomp jaar gelede, en so draai mense na mekaar toe, kyk mekaar in die oë, baie spesiale moment, baie intieme oomblik, en hulle kyk mekaar in die oë, en hulle sê nou vir mekaar, ek sien die Here Jesus Christus in jou. En die een vrou kyk my so, en ek dink, hoekom kyk sy na my, sê ek na die vrou langs haar kyk, en sy kyk my met 'n frons, en ek dink, hier is nou moeilikheid. Dit werk nou nie heeltemal soos dit moes werk nie, maar gelukkig wag sy tot na die diens, en sy sê, nee, dominee, Dominee sê, ek moet die Here Jesus Christus in die vrou sien, sy prys so lekker. Maar ek sien net duivels. Dit is 'n oefening om te besef, met al ons nikke, en al ons dinge, en al ons bye, is God nie liever vir my as vir iemand anders nie. God is nie liever vir my, omdat ek volgens myself beter is as 'n ander. God het ons ewig geskape, geluk geskape, en ons almal is beelddraers van hierdie liefdevolle God. Maar die rede hoekom sy dit gesê het, is omdat sy nie noodwendig liefde in hierdie vrou ervaar. Maar so leer ons dan. So help ons mekaar dan om te sê, weet jy, ek sien nou net duivels in jou. En dan besef jy, dis tyd dat ek die liefde begin leef. Ons is hier, en dit het ek besef hierdie week, met al die stories wat ek nou gedeel het van gemeente en familie en al hierdie dinge, is ons hier om mekaar te help. Om mekaar te help, om na die Here te kom. Om mekaar te help om te kyk en te sien wie die Here is. Om mekaar te help om geduldig te wag op die antwoord van God. Om mekaar te help om te besef hoe verskriklik baie ons verlang na die ewige lewende God en hoe ons sonder hom absoluut niks is nie. Ons is hier om mekaar te help om in God te bly. Nie weg te hardloop nie. Nie weg te gaan van hom af nie, maar in hom te bly. Tye raak swaar en dan wil ons weggaan. Tye raak moeilik en dan wil ons weg van die Here. Maar die Here sê, kom ons help mekaar. Kom ons wees daar vir mekaar. Kom ons wees saam die lote en sê vir mekaar, ons is amper op die punt waar ons daai vrug kan dra, byt net vas, hou net vas, die Here is hier, bly in hom en ons sal saam in die Here bly. Ons sal saam as susters, saam as broers, saam as familie in die Here bly en ons sê dan vir die Here daarmee, hierdie jaar en elke jaar daarna, dis nie net omdat ons fees vier nie, maar dis omdat ons oë oop gaan ons nêrens sonder U, Here. Ons gaan niks aanpak sonder U. Ons gaan voluit leef want U is by ons en ons gaan in U bly. Ons gaan deursettings vermoë hê. Maar nou nie kyk einde van die jaar of ek nou uiteindelik maar is. Dis iets anders. Nee, dis nie reg iets anders nie. Ons gaan mekaar help op hierdie reis wat ons aanpak. Saam met die Here, nie sonder hom. In die Here, nie buite hom nie. En die Here gaan vir ons die grootste beloning gee wat daar ooit kan wees. 'n lewe in ewigheid, in verfrissing, in heerlikheid.
lewe waar ons vir ewig met die engele baljaar en dans en fees vier. Die beloning, grootste beloning wat ons ooit sal kry, jonk en oud. Dit is absoluut die moeite werd. Vir al die hemelse oomblikke wat God nou al op hierdie aarde vir ons moontlik gemaak het. Dis waarom ons vashou. Vir al die openbaringe wat God nou al in hierdie lewe vir ons gegee het. Sy lig wat skyn, helderder as ons duisternis. Hy wat ons optel wanneer ons val. Hy wat ons 'n nuwe begin gee wanneer ons dink dis die einde. Hy wat deure oopmaak waar ander toegegaan het. Hou vas daaraan. Deel dit met mekaar. Bemoedig mekaar. Wees daar vir mekaar en bly in die Here in die liefde wat nooit sal ophou nie. Ons is wie ons is. Want God help ons om mekaar ook te vorm. Laat ons die beste uit mekaar uitbring, omdat ons die beste vir mekaar gee, omdat ons die beste by die Here kry. Laat hy ons fokus wees te alle tye, in gebed en in alles wat ons met hom deel, en ook so met mekaar.